Goeiemôre broeders en susters, welkom by hierdie uitsending ook vanoggend van goeie Vrydag en Paassondag, wat ons ook kan weet dat ons op hierdie dag, die Sondag van Paasfees 2020, die opstanding van ons Here Jesus Christus kan onthou. Ons is dankbaar al, is dit nie soos ons het graag wou hou en soos ons beplan het nie, dat ons steeds mag weet dat ons vandag ook kan aan terugdink aan die opstandingsdag van ons Here Jesus Christus, hy wat vir ons gesterf het, maar ook vir ons uit die dood uit opgestaan het, en juist daardoor vir ons gesê het, dat ons grootste vrese, die oordeel van God wat hy gedra het, dat ons dit nie meer hoef te dra nie. Kom ons raak stil in die teenwoordigheid van die Here. By die Here is die fontein van die lewe en in sy lig sien ons die lig. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons voorreg vanoggend om saam met die kerk van alle eeue te kan onthou wat Jesus vir ons gedoen het. Te kan onthou dat hy uit die dood uit opgestaan het en juist daardeur ook dat ons weet, ons opstanding eendag is ook gewaarborg. Kom ons bely dit ook vanoggend saam in die woorde van die 12 artikels waarin ons saam kan sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat al die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, maar wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister vanoggend broers en susters na die woord van die Here uit 'n baie bekende gedeelte uit Handelinge uit. En dit was toe Petrus en Johannes voor die Joodse raad gebring is en in die tronk gegooi is ook oor hulle die evangelie verkondig het. Maar om dit te verstaan, moet een mens een bykie teruggaan en een bladsy terugblaai in jou Bybel en gaan kyk hoekom dit gebeur het. In Handelinge 3 lees ons dat daar een genesing plaasgevind het. Het was een dag toe Petrus en Johannes loop, dat een verlamde man by hulle langs hulle geleë het en hulle om raak gesien het en Petrus vir hom opgestaan gesê het, staan op in die naam van Jesus Christus en loop. En toe gebeur die wonderwerk en die man loop weer. En ons kan dink die impak wat dit gehad het op die stad Jerusalem en al die goeders wat daar gebeur het. En juist daarom dan luister ons vanoggend wat was die gevolg daarvan gewees vir Petrus en Johannes. Nou Petrus en Johannes staan daar in vers 1 was nog besig om met die mense te praat, toe die priesters, die bevelvoerder van die tempelwag en die Sadduseërs op Petrus hulle afstorm. Die priesters en die ander was onthuts, omdat die apostels die mense geleer het en verkondig het, dat die opstanding uit die dood deur Jesus' opstanding een werklikheid geword het. Hulle het Petrus en Johannes gevange geneem en hulle, omdat dit al laat was, in die tronk gesit tot die volgende môre. Toch het baie van die mense wat hulle prediking gehoor het, gelowig geword. En die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000. Die volgende môre het die raadslede, die familiehoofde en die skrifgeleerdes in Jerusalem vergader. Ook die hoofpriester Annas en Caiaphas, Johannes, Alexander en al die ander lede van die hoofpriesterlike familie was teenwoordig. Hulle het die apostels voor hulle laat bring en hulle ondervra, deur watter krag en in wie se naam het julle dit gedoen? Toe het Petrus vol van die Heilige Gees vir hulle gesê,
raadslede van die volk en familiehoofde, julle verhoor ons vandaag oor 'n weldaad aan een siek man en oor hoe hij gezond gemaakt is. Julle allemaal in die hele volk Israël moet weten dat het in die naam van Jezus Christus van Nazareth is, dat hij hier gezond voor julle staan. Die Jezus vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het. Hij is die klip wat deur julle die bouwers afgekeer is. Juist hij het die belangrijkste klip in die gebouw geword. Hij brengt die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Die Joodse raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jezus. En toe hulle nog boonop die gezonde man by die apostel sien staan, kon hulle niks teen hulle inbring nie. Die raadslede het hulle toe beveel om die raadsaal te verlaat en het die saak met mekaar bespreek. Wat gaan ons met hierdie manne maak? Het hulle gevra. Dat 'n onmiskenbare wonder deur hulle plaasgevind het is vir al die inwoners van Jerusalem duidelik. Ons kan dit nie ontken nie. Maar om te voorkom dat hierdie dinge nog verder onder die volk versprei, moet ons hulle met dreigemente verbied om weer in die naam van Jezus met iemand te praat. Daarna het die raad die apostels weer laat inkom en hulle beveel om glad nie verder in die naam van Jezus iets te verkondig nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê, julle moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Tot sover ons skrifgedeelte. Nou moet ons mooi onthou, broers en susters, dit is maar enkele weke gelede gewees wat die Paasfees plaasgevind het. Paasfees wat ons ook hierdie naweek onthou, die Paasfees toe Jezus gekruisig is. En 'n paar dae gelede is die Heilige Gees uitgestort. En daar het in Jerusalem 'n vuur ontstaan wat niemand meer kon blus nie. Die werking van die Heilige Gees in gelowiges se harte en in besonder in die apostels se harte was onkeerbaar gewees. Die krag wat Jezus hulle beloof het, hy sal stuur, het gekom. En daar dinge begin gebeur. By die tempel en mense se huise, op die strate, oral het die gelowiges by mekaar gekom. En by elke moontlike geleentheid het die apostels vir die mense van Jezus Christus se sterwe en opstanding vertel. Getuig daarvan. Nou, hierdie groot vrymoedigheid het werklik ook 'n groot indruk op die mense gemaak. Selfs in ons teksgedeelte hoor ons dat tot die Joodse raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien. Want die raad het maar geweet, hulle is eenvoudige, ongeleerde mense. Jy sien, al was Petrus en Johannes eenvoudige vissermanne, gewone ouens wat hulle lewe gemaak het deur 'n harde bestaan, was hulle nou nie meer bang om te sê wat hulle moet sê nie. Want die krag in hulle was die krag van die Heilige Gees en hulle het met vrymoedigheid gepraat, staan daar. Daai woord vrymoedigheid kan ons ook vertaal om alles te sê. Petrus en Johannes was nie bang om alles te sê wat hulle van Jezus Christus geweet het nie. En daarom staan ons vanoggend stil juist by hulle getuienis teenoor die Joodse raad, waar hulle alles gesê het wat ons moet weet oor Jezus. Alles gesê het wat ons op hierdie Paasfees oor Jezus moet onthou. Waar Paasfees sy betekenis in opgesluit lê. Jezus Christus as die gekruisigde en opgestane Here is die enigste hoeksteen van ons geloof. Dis die enigste hoeksteen waarop die kerk van Christus gebou word.
In die woorden van Petrus, daar is geen ander naam op die aarde aan die mensen gegee, waardeur God wil dat ons gered moet worden. Ja, dus hier die geloofswaarheid, broers en zusters, wat vandaag ook voor baie mensen onaanvaardbaar is. Het is duidelijk ook, sien een mens in Petrus en Johannes' tijd onaanvaardbaar geweest, in die Joodse raadse afkeer in dit wat hulle oor Jezus gesê het. Dan moet ons onthou wie hier die Joodse raad was. Die Joodse raad was die, kom ons noem het maar, die gezaghebbendste lichaam van die Jode geweest. Hulle is die tempelbouwers waarvan Petrus ook in sy toespraak teenoor hulle praat. Hulle het bestaan uit 71 lede afkomstig uit die invloedrijkste families, uit die belangrijkste en geleerde priesters, en dan ook staan daar die Sadduseërs. Sadduseërs belangrijk hier, hulle het nie geglo in die opstanding van die lichaam nie. En hier die raad het onder voorzitterskap van een hoë priester vergader en hulle het oor sake van godsdienstige verband die beslissende stem gehad. Petrus sê vir hulle, dis julle wat vir Jezus gekruisig het. Dis julle wat vir Jezus doodgemaak het. En dit het een mens ook gezien in die afgelopen week. Dit is hulle wat die vergadering gehou het waar besluit is om Jezus te kruisig. In die paar ure voor Jezus' kruisiging moet hij 3 keer voor die Joodse raad verskyn. Maar as hy voor hulle verskyn, is dit eintlik 'n blote formaliteit wat hulle afhandel om mense tevrede te hou, want die besluit het hulle klaar geneem. Hulle gaan hom doodmaak. Ja, eerste word hy in die nag na Annas toegevat. Annas, een van die, seker die belangrikste man van die Joodse raad, die invloedrijkste lid van die raad. 'N vorige hoëpriester staan daar. Hulle vat hom na hom toe en hy moet oor Jezus oordeel. En terwijl hij naar Jezus kijkt en met Jezus praat, bring hulle gauw die andere leden van die raad ook bij elkaar. Zodat Caiaphas, die nieuwe hoëpriester, dan ook een beslissing kan vel. En dan vind daar 2 kortsittings plaas waar tijdens Jezus verhoor wordt. Maar in die sittings is daar geen achting, zelfs voor dit wat recht is, volgens hulle eie wette nie. Want die verhoor vind plaas in die nacht, terwijl die opdracht is, dit mag glad nie plaas vind voor sonop nie. En dan, die ergste van alles, hulle het nie eers 'n aanklag teen Jezus nie. En daarom gryp hulle na strooihalms toe en hulle besluit om hom te verhoor en skuldig te bevind op die klag dat hy sou gesê het dat hy die Christus, die Seun van God is. En die vonnis ken ons allemaal, hy moet dood, hy word gekruisig. Jy moet ons onthou, hierdie Joodse raad het gehoop, dat as hulle van Jezus ontslaag kan raak, hulle van sy aanhang onder die volk ontslaag kan raak, en dat die hele story stil dood sou sterf. Maar geliefdes, nou het hulle probleme net groter geword as ooit tevore. Want so leer Petrus dit ook vir onsself later as hy sy briewe skryf, dan sê hy, die klip wat deur die bouwers afgekeer is, juist hy het nou die belangrikste klip in die gebou geword. En 'n klip waar oor 'n mens struikel, 'n rots waarteen jy jou stamp. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord gehoorsaam is nie. So het God dit ook vir hulle bestem. Ja, die Joodse raad, die tempelbouwers van die tijd, hulle het gedink, as hulle van Jezus ontslaag kan raak, kan hulle van 'n klipje in hulle skoen ontslaag raak wat hulle pla, maar nou het die klipje rots geword waarteen hulle te pletter gaan loop. Want in Jerusalem het daar die vlam van die evangelie begin brand, onder leiding van die Gees, met die krag van God het dit hoër en hoër gebrand. En so hoog het begin brand dat die disciples, die apostels, Petrus en Johannes, selfs in die naam van Jezus, dieselfde wonders begin doen as wat hy gedoen het.
En om alles te kroon en die Sadduseërs te irriteer, leer hulle nog die mensen dat Jezus uit die dood opgestaan het, dat hij lewe, dat hij naar die hemel toe opgevaar het, dat hij zit aan die rechterhand van die hemelse Vader. En Petrus, Johannes, hulle word hiervoor in die tronk gegooi oor een man wat gezond geword het op een wonderbaarlijke wijze, omdat hulle vir die mense van Jezus Christus se dood en opstanding vertel. Maar wat gebeur? In hierdie verhoor, waar Petrus en Johannes as beskuldiges moet staan, word die beskuldigdes die aanklaers. Die aanklaers van die Joodse raad. Petrus sê reguit vol van die Heilige Gees vir hulle, julle allemaal en die hele volk moet weet, dat het in die naam van Jezus Christus van Nazareth is, dat hier die man gezond voor julle staan. Die Jezus vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die doodheid opgewek het. Hy is die klip, wat deur julle die bouwers afgekeer is, maar juist hy het die belangrijkste klip in die gebouw geword, want hy bring die verlossing en niemand anders nie. Sien broers en susters, Petrus sê eindelijk vir hulle, dit gaan nie oor mense se goedkeuring van Jezus nie. Waaroor dit gaan in ons verlossing, is God se goedkeuring van Jezus se kruisoffer. En daai goedkeuring sien ons duidelijk in sy opstanding. Petrus skryf dit ook in sy brief aan die gemeentes later, as hy hulle uitnooi, dan sê hy, kom na hom toe, kom na Jezus toe, na die levende steen toe, wat deur die mense afgekeer is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Sien dat daar baie mense is wat 'n afkeer in Jezus het, wat Jezus die ereplek wil ons sê, maak nie saak nie, dit moet ons nie afskrik nie, want God het hom vir die ereplek uitgekies. Om na Christus toe te kom, om in hom te glo, is soos om jou huis te bou op 'n rots wat onwankelbaar staan. En dis juist die belangrike, sonder hom, sonder daardie rots, sonder Christus om op te bou, weet ons allemaal wat gaan gebeur. Alles in jou lewe gaan in duie stort. Daarom moet ons besef, daar's net een manier om in die verlossing te deel. En dis om in Jezus te glo as die gekruisigde en die opgestane Here en om dit in die geloof te omhels. Want Jezus maak nie net die siekes gezond nie. Nee, ook Petrus en Johannes doen dit. En dan moet mens mooi gaan kyk, hoekom hulle dit doen? Dit gaan oor geloof in die mag van Jezus, in wie hy is. Dat jou hele lewe op hom gebou moet word. Want sy dood en sy opstanding het die hoop gebring, het verlossing gebring, het uitkoms gebring. Want God het hom aan die ereplek gegee, die hoeksteen gemaak waarop 'n mens jou lewe moet bou. En dis duidelik, slegs deur in 'n verhouding met Jezus te lewe, om hom as jou Here te ken wat vir jou gesterf het en opgestaan het, slegs deur hom kan jy in die regte verhouding met God leef. Daar's nie 'n ander manier nie. Want in Jezus Christus, wat gekruisig is, het daar vir ons redding gekom. In Jezus Christus, wat opgestaan het, het daar vir ons oorwinning gekom oor die sonde en alles wat daarmee saamgaan. Maar verwerping van Christus, moet 'n mens besef, het gevolge. Almal wat hom verwerp, mense wat hom verwerp, verwerp ook vir God wat hom gestuur het. Gestuur het as Jesus die Christus, wat gekruisig is en opgestaan het, die Here, die enigste hoeksteen op wie mens jou lewe kan bou. En laat ons dit vanoggend vir mekaar sê, ons lewe in 'n wêreld wat hom daar die ereplek in ons lewe wil ontsê. 'N wêreld waarin Jezus se koningskap ontken word, waarin sy middelaarskap ontken word, waarin sy godheid, sy mensheid ontken word, waarin selfs sy kruisiging en opstanding ontken word. 'N wêreld wat met afkeer na ons ook sal kyk as ons aan Jezus vashou.
wat met afkeer naar Jezus kijkt en niet glo dat het die enigste manier hoe je gereed kan worden is in die naam van Jezus. Nie. Maar laat ons niet ons aandacht door die wereld laat aftrek nie. Want als we dit doen, dan gaan we nooit die betekenis van Paasfeest verstaan nie. Gaan ons nooit verstaan dat juist met Paasfeest voor ons gesê word. Met die kruisiging en die opstanding van ons Here Jesus Christus, dat hy is die enigste hoeksteen van ons geloof. Hy is die enigste een op wie ons leven kan bouwen. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader in die hemel, ons dankie dat ons vanochtend ook weer opnieuw kan terugdenken aan gebeuren soveel duizenden jaren terug. Daar die tijd toe ons Here Jesus Christus gekruisig is en opgestaan het. Ons dankie dat ons ook mag weet, hy het dit vir ons gedoen. Dat hy vir ons die sondeskuld aan die kruis op Golgotha betaal het, in ons plek deur die angste van die hel gegaan het. Maar dat hy ook vir ons die oorwinning behaal het. Oorwinning oor die dood, oorwinning oor die sonde. En dat ons uit daardie oorwinning ook mag leven. Help ons dan om op ons Here Jesus Christus te bouwen, om ons levens op hom te bouwen, om die kerk op hom te bouwen. Want ons weet, daar is geen ander naam op hierdie aarde waardeer ons gered kan worden. Behalve die naam van Jesus Christus, ons Here. Ons bid ook vir die kracht en die genade in die week wat voorlee, dat hij elkeen van ons zal behoed en bewaren. Ons gebed is, dat hij ons ook, als het hij wil is, ook weer bij elkaar zal brengen daar in ons kerkgebouw op die hoek van Wilge en Koraalboom. Dat ons samen ook van die heerlijkheid van ons Here Jesus Christus kan zingen in loof en prijs. Ons vraag dit niet omdat ons het verdien nie, maar in zijn naam alleen. Amen. Onthou broers en zusters, ons diakoniese verzoek dat ons die liefde gaves, juist vir die dienst van barmhartigheid wat in hierdie tyd ook bitter nodig is, sal inbetaal by die kerkse rekening vir die van ons wat het moontlik is. Die ander van ons is welkom om dit dan via as die Here wil volgende zondag saam te bring kerke. Ontvang die seën van die Here en gaan daarmee ook die week in vrede tegemoet. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees. Amen.